Môre, môre, môre. Ja, dis Vrydag, die week is verby en ek hoop jy het regtig 'n suksesvolle week gehad. Dit wat jy gedoen het, die doelwitte wat jy gestel het, het jy bereik. En dat jy ten minste vir jouself daar 'n paar plekke gesê, wie wat, dis wat ek hier wil bereik. Dis die mikpunt wat ek wil bereik. 'n Slim persoon sal vir homself targets stel. Met ander woorde, ek wil daar wees, ek wil daar wees, ek wil daar wees, ek wil daar wees. 'n Slim vrou. 'n Slim vrou met die naam van Sheila West sê, en sy is regtig slim hoor, ek lag nou maar sommer net. Maar sy is regtig slim. Sheila West sê die volgende, sy sê, sukses is dit wat ons bereik op die pad, op ons pad na die einde toe. Is dit wat ons bereik op die pad na die einde toe, die accomplishments. Success is the accomplishments on the way. Ek hoop jy het 'n goeie week gehad, ek hoop jy het sukses behaal. Ek hoop jy gaan nog meer mylpale bereik. Here, baie, baie dankie vir hierdie week. Dankie dat ons suksesvol kon wees. Dankie dat U ons suksesvol gemaak het. Dankie dat U ons entoesiasme gee om dit wat ons doen met ywer te doen. En nou die naweek wat voorlê, Here, dankie dat U gee dit vir ons as 'n vergunning. Amen. En 'n lekker naweek vir jou, hoor. Bye bye.